Maar nou het die groot werk begin. Ek wou 'n realistiese verhaal skryf. Wat regte mense in, waarmee regte dinge gebeur. Dit moet nie sommer net 'n oppervlakkige storie wees. Dit moet diep wees. Want 'n mens besef nie, daai mense het ook geleef. Hulle het ook opgestaan in die oggend. Hulle het ook pyn en verdriet gehad. Hulle het ook vreugde gehad. Hulle het ook vrese gehad, net soos ons. En dit is hoekom ek graag iets realisties wou skryf met ware ervarings, lewenslesse en beginsels wat die Here vir my in my lewenswandel uitgewys het. Wat ek by ander mense geleer het en dit wat ek net nou heel in die begin gesê het. Om te besef daar's mense wat met selfvernietiging rondloop in hierdie lewe. En daar's 'n rede daarvoor. En dit is hoekom ek toe besluit het, dis hoe ek wil skryf. My karakters moet leef. Ek wil hê, as iemand my boek lees, moet dit voel asof hy hierdie persoon kan leer ken. Partykeer word jy kwaad vir sommige van die karakters. Ek het nou so rukkie terug iemand gehad wat vir my gesê het, ek het begin bid vir jou karakters. Ek dink jy maar goed. Dan verklaar dit hoekom ek met sommiges van hulle beklei het. Ja, so ek moes baie navorsing doen uiteraard, want jy moet natuurlik histories en geografies korrek wees. Maar ek het hierdie tydperk van my boek gekies, wat is 'n veilige tydperk, omdat daar nie veel daaroor geskryf is nie. Want anders moet jy baie akkuraat wees en jy moet baie seker maak jy weet waarvan jy praat. Dan moes jy eintlik maar seker 'n bietjie Israel toe gegaan het. Ek was nie in Israel nie. Ek het 'n paar video's gekyk. Ek het 'n paar slim mense se artikels gaan lees en dit is hoe ek toe nou goed bymekaar gesit het. So my verhaal speel af 70 jaar nadat Moses die volk uit Egipte land uitgelei het en hierdie is 30 jaar in die land Kanaan. Dit is nou net na die eerste 30 jaar wat hierdie verhaal plaasvind. Ek het 2 stede wat my verhaal hoofsaaklik in gesentreer is en dis nou Sichem wat die vlugtelingstad is en Bethsan waar my karakter vandaan. En dan het ek natuurlik talle karakters in my storie. Sommiges van hulle het ek die name gaan, maar net bloot eenvoudig Hebreëse name gaan soek. En gekyk wat hulle beteken en besluit dit pas die beste by my karakter. En dan het ek ook kleiner karakters wat kleiner rolle speel. Sommige van hulle het sommer regtig soos Isak, jy weet 'n naam wat tipies uit die Bybel uitkom. Maar nie een van my karakters in my boek is iemand wat regtig bestaan het in die Bybel nie. Hulle is almal fiktief. Ek verwys wel na Joshua of Moses. Of ek praat net heel in die begin van Eleazar wat die hoofpriester was. So en dan het ek ook baie oor die offer, die bring van offers in my boek ingesit. Dit is 'n baie komplekse stelsel. Wat baie moeilik is om presies te weet hoe hulle dit gedoen het, want jy moet onthou soos wat die Joodse geloof ontwikkel het en die jare aangestap het daar mense gekom wat selfgemaakte reëls begin insit. Ons weet wat het die Fariseërs gedoen. Hulle het 'n klomp ekstra wette ingebring wat oorspronklik nie daar was nie. So dit is baie moeilik as jy nou gaan Google en jy soek na iets, dan kry jy baie keer 2 uiteenlopende sienings en dan weet ek nie wat jy moet ek volg nie. Dan besef ek net wanneer is dit weet op waar fokus hulle, want dit is so, as jy veral as jy artikels van ortodokse Jode wat vandag rabbies wat nog vandag in Israel is, as jy van hulle begin lees, dit is baie anders as wat dit in die begin was. So jy moet baie fyn kyk. Maar ja, ek dink as jy skryf, het jy ook die voorreg om jou gedagtes te laat gaan. Jy kan so 'n bietjie inkleer en jy kan so 'n bietjie na die kant of daai kant toe gaan. Dis heeltemal veilig om dit te doen. Ek het net gepoog om nooit onbybels te wees nie. Ek haal die skrif direk aan ook in my boek. Ek gee die skrifverwysings ook sodat die persoon wat lees dit kan gaan kyk in die Bybel of ek die waarheid daar praat. En dit was vir my 'n wonderlike ervaring. Dit het my in totaal 2 jaar gevat om die boek te skryf. Die eerste 6 maande was net navorsing. Ek was doodbang om te begin. Ek weet nie, ek was verskriklik bang om te begin. En dit was mos nou nie dat die laptop my gaan slaan of byt nie. Ek moet net gaan sit en begin tik. En ek het gehuil voor my laptop, ek het gelag voor hom. My man
getoets by hom en gesê ek wil dit of dat skryf. Hy's baie streng, hy het so groot skerm. Hy het baie geknip. Hy het gesê nee asseblief. As hulle nog 'n keer krye maak, gaan ek iets oorkom. Asseblief. En as die bokkie nog een keer of die lammetjie nog 'n keer slap langs die altaar lê, asseblief, kan jy dit nie net op 'n ander manier doen? Ek het gepoog om ek wil hê die leser moet voel asof hy of sy ook daar staan wanneer hierdie persone offer bring. Ek wil hê hulle moet dit kan ruik, hulle moet dit kan hoor, hulle moet dit kan voel. Jy moet ervaar waardeur daardie persoon op daardie stadium gaan. So ek het heelwat aandag daaraan gegee in hierdie boek aan die bring van offers. Juist vir daardie bepaalde doel. Met die oog daarop om my leser te laat besef, ons het 'n perfekte en volmaakte lam. Dis waarna toe ek wil werk. Ek wil hê die leser moet net opnuut met blydskap kan sê, halleluja, prys die Here, dat ons 'n perfekte lam het. Want daai Jode, ek weet nie wat hulle dit gedoen nie, elke oggend, elke middag, dit het net oor en oor. En jy kon nou jou offer bring, môre staan jy weer in die skuld. En dit is net wonderlik. So dit is hoekom ek besluit het om baie fokus op dit te sit. En dan wat die skryf self aanbetref, ek het baie hulp gehad. Hier sit twee lieflike mense met skerp potlode. Hulle het my gehelp, my skoonsussie, Anton se sussie is baie goed op met die taal. En dan het ek 'n vriendin wat in Appington is, Maureen Hansen. Sy self 'n skryfster, sy het ook my manuskrip onder haar hande gehad. So ek het baie hulp gehad. Ek sê vir die Here baie dankie daarvoor. Dit is absoluut genade dat ek kon doen wat ek doen. Ek geniet dit. Die goeie nuus is, dit ontwikkel, so dit het nou 'n trilogie geword. Hierdie is boek nommer 1. Boek nommer 2, die blou koord, is omtrent klaar. Ek poog om dit teen die einde van Desember, as die Here my kan help daarmee klaar te wees, dan begin die groot werk. Dit is baie lank om al die taalversorging en dinge te doen. Dis die volgende generasie so. Jippie, as jy my boek lees, van hierdie mense wat jy nou van lees en voor lief geword het, is in my tweede boek ook. Gaan die kinders sien? Ek kan nie vir jou die storie vertel nie, want jy weet, die Here het gesê, wees vrugbaar en vermeerder. So, obviously, iemand wil sien. Ongelukkig is daar karakters wat doodgaan. En my skoonsussie het vir my gesê, so en so, gaan nou nie sê wie dit is nie. Ek weet, so en so gaan moet doodgaan, asseblief. Moet dit net nie in jou boek sê nie, sê dit net in die epiloog. Sy het nou tot sterwe oormissie sy. Dan gee ek dit nou weg. Maar in elk geval, daar's 'n karakter wat gaan doodgaan in my tweede boek, waarmee ek nou besig is. Sy sê asseblief los dit vir die epiloog. Ek wil dit nie in die boek lees nie. So, ja. En dan is die derde boek is gebore, maar hy het nog nie 'n naam nie. En ja, so dit gaan nou net in die tydperk dan afspeel, net voor die eerste rigter Otniel begin rig in Israel. So dit gaan 'n baie avontuurlustige boek wees. Ek het nog hoop en navorsing om te doen voordat ek by daardie boek kan uitkom. Maar ja, so dis die Betsam trilogie en ons het ook tussen sy skouers vertaal, Between His Shoulders. Ons sê baie dankie vir meneer ChatGPT, of is dit 'n vrou of 'n man, ek weet nie. Jy kan so slim wees nie. Dit was nogal 'n interessante ondervinding om die boek te vertaal in Engels en dit is nou ongelukkig op hierdie stadium nog net aanlyn beskikbaar op Kindle by Amazon en tussen sy skouers is ook op Amazon beskikbaar, die harde kopie, sowel as die Kindle weergawe, as jy weet van iemand wat hou van Kindle lees. En dan gaan die ander boeke hopelik dieselfde roete volg. Ek weet nie wat die Here vir my inhou nie. Ons bid maar daaroor en ons kyk. Want om self te publiseer en self te versprei is 'n harde pad. Jy moet baie hard werk. As iemand dit vir jou doen en jou werk vir jou publiseer, het jy geen regte op dit nie. Jy kan nie sê, nee, ek stem nie saam nie. Jy gaan nou maar net. So, daar's voor en nadele. So, en ek is besig om te leer en baie dankie. Ek het vir mense wat my boek gelees het, daar sit sy daar agter, wat vir my sê, hoor jy soms het 'n fout opgetel, dit gebeur. Dit is baie moeilik om foutvry te wees, want jou oë kyk oor dit. So as enige iemand ooit op enige stadium 'n fout in een van my boeke sien, asseblief, doen my die guns en sê dit vir my. Of enige aanbevelings is welkom. Ek is glad nie, ek voel nie seer gemaak wanneer iemand iets vir my sê nie, want ek groei as 'n skrywer. Dis 'n veld wat ek betree het waarvan ek niks, absoluut niks geweet het. Alles wat ek gedoen het, het ek gedoen deur te vra. Ek het my mamma
mamma gevra asseblief gaan kyk in die boekrak, is dit regtig so, is dit spasieer ek wanneer iemand praat. Kan daar 'n leesteken reg in die middel van 'n sin wees, en dan gaan jy weer verder aan, iets soos 'n vraagteken, en jou volgende woord is 'n klein lettertjie, dit lyk horribaal. Ek het nie so geleer op skool nie, maar dis so geskryf, so alles wat ek leer ek by mense en ek vra, so ja, ek is bereid om te leer, so enige iemand wat enige raad het, of my wil help met my navorsing. Ek het al iemand gekry wat sê sy gaan my help as die Here wil oor 2 jaar wanneer ek wil skryf oor die tydperk tussen die Ou en die Nuwe Testament. Ek is baie begeesterd om daaroor te skryf. Dis alwaaroor ek skryf. As ek nie oor die Here kan skryf nie, dan wil ek nie skryf nie. Ek sal nooit in my lewe oor iets anders kan skryf.